Goeiemôre aan almal van julle. Vandag is die 4de November. Dis die lang van nou af en dan is hierdie jaar verby. My voorreg om met jou te praat uit 'n baie warm Pretoria uit. Ek dink oral in die wêreld is dit nou hier in Suid-Afrika warm. Maar ons vertrou die Here vir die groot reën wat gekom. Hy is altyd betyds. God gaan ons nie drop nie. Martin sê altyd so, hy gaan ons nie drop nie. En as hy ons drop, sal dit die heel eerste keer wees, maar dit gaan nie gebeur nie. Want God is 'n goeie God. Hy is 'n regverdige God. Hy sal voorsien. Ek weet hy sal. Dis hoekom ons elke dag vir hom bid en ons vertrou hom, want hy sal voorsien. Nou ja, ek is baie opgewonde. Dit gaan 'n wonderlike week vir my wees. Ek weet nie van jou nie. Ek spreek dit oor myself, want my beste lê ook voor, né, soos iemand ou Doppies nouydag vir my gesê het. My beste is ook verseker op pad. Nou ja, ek gaan vir jou lees een van die mooi gedeeltes in die Bybel. Die profeet Jeremia kom en dan profeteer hy. En hoor 'n bietjie wat sê hy. Jeremia 1 vers 4. Hy sê die woord van die Here het tot my gekom en gesê. Dit beteken hier kom hy. Dit spreek die Here. Jeremia was die Here se profeet. Ek is so lief vir hierdie gedeelte in hierdie woord. Voordat ek jou in die moederskoot gevorm het, voordat jy gemaak was, meneer, mevrou, juffrou, dogter, seun, voordat jy iets was, sê die Here, het ek jou reeds geken. Wat beteken dit? Daar was 'n ontmoeting. Hy ken jou op jou naam. Hy sê mos, ek het jou op jou naam geken, jy is myne. So voordat jy gevorm was in die skoot van jou moeder, het die Here jou reeds geken. Is dit nie wonderlik nie? Jy's nie vreemd vir die Here nie. Die Here ken jou. Hy ken jou hart, hy ken jou behoeftes, hy ken jou nood, hy ken jou kreet wat jy vandag uitroep. Hy ken my. Hy ken elke haar op my kop, glo dit jy wil of nie. Hy sê as daar een afval, sal ek daarvan weet. God weet alles. Hy sê voordat ek jou in jou moederskoot gevorm het, het ek jou geken. Voordat jy uit die liggaam voortgekom het, het ek jou geheilig. Verskoning. Eers het hy jou geken en toe jy uitgekom het, het hy jou geheilig. Wat beteken dit? Hy het jou bekragtig. Hy het jou heilig gemaak. Ja, sondige mens het hy heilig gemaak. Hy het jou bestem om sy kind te word. Jo, hierdie is mooi. Hierdie is so mooi. Ek wil vandag net vir jou sê, as jy dink jy's niks werd nie, die Here sê hy het jou geken. Voordat jy gemaak is, hy het jou geheilig. Hy sê ek het jou geheilig. Ek het jou tot 'n profeet van nasies gemaak. Ja, ek het jou tot 'n profeet van nasies gemaak. Toe die ek vir die Here gesê, ag Here, hoor 'n bietjie hoe antwoord jy en ek. Ag, ken daai woord ag, ag Here. Nee, sorry, verkeerde ou. Nie my nie, Here, ander ou. Ag Here, het ek geantwoord. Voorwaar, ek kan nie praat nie want ek is 'n bietjie jonk. Ai, wat 'n ou verskoningetjie gaan jy sê. Dit het niks uit te waai oor wat die Here gesê en gedoen het nie. Wat wil ek vir jou sê? Moenie sê en die Here het gesê, maar die Here het vir my gesê vers 7. Moenie sê ek is jonk nie. Want na wie ek jou ook toe al sal stuur, moet jy gaan. Ken die woord moet? As die Here sê hy gaan jou stuur, dan moet jy gaan. Nou ja. Ek is op pad hierdie week. Ek het 'n bestemming. Die deur het oop gegaan, die datum moet gekom, ek moet gaan. Ek weet nie lekker wat daar gaan gebeur nie, maar ek gaan. Wat van jou? Daar's iets wat jy nog moet doen. Daar's ergens wat jy nog moet gaan. Daar's onafgehandelde funksies wat jy nog moet doen. Doen dit terwyl jy die woord van die Here vanmôre hoor. Hy sê, ek gaan jou stuur, moet jy gaan. En wat ek ook al jou beveel, moet jy spreek. So jy het goed waantoe jy plekke wat jy moet gaan en jy dinge wat jy nog moet spreek in jou lewe, onafgehandelde sake. Ek profeteer oor jou. Daar's 'n woord wat vandag oor jou kom. Ek preek nie verniet elke dag met jou nie. Ek roep vandag 'n bediening wat binne in jou is, dat jy dit nog moet doen. Ek weet nie wat jy moet doen nie, moenie my vra nie. Ek hoor net die stem sê vir my, Dawie sê vir hierdie persoon, daar's onafgehandelde unfinished business in hierdie persoon se lewe. En hy moet dit doen. Ek is nie die boodskapper, moenie met my raas nie. Vers 8, moenie wees nie vir hulle bevrees nie, want ek is met jou om jou uit te red, spreek die Here. So hierdie woord, die Engels het 'n mooi woord, dit 'n backing van die Here af. Die Here sê, moenie worry nie, waar ook al jy gaan, ek is met jou. Hierdie is 'n baie kragtige woord, die Here ken jou, die Here sal met jou wees. Die Here stuur jou uit vandag, en waar ook al jy gaan wees, hy sal met jou wees. Prys die Here, prys die Here, prys die Here. Ons gaan weer bid vir reën, gaan jy saam met my bid? Eendragtig, sê net ja en amen as ek gebid het. As jy klaar is, sê net prys die Here, ja en amen.
Ek kan sommer hoor daar in die kombuis waar jy sit, gaan jy dit saam met my sê. Kom ons bid saam. Here, dankie vir 'n splinte nuwe dag. Dankie vir sonskyn, dankie vir geliefdes, dankie vir Here alles wat U ons gee, kos, vir klere, vir liefde, vir genade. Here, U is goed vir ons. Dankie daarvoor. Dankie dat ons vanmôre kan bid. Die voorreg het om te bid en weet U hoor ons, Here. Ons land is in nood. Here, ons bid vir reën. Ons bid vir reën. Ons roep asseblief die reën van die ooste, die suide, die noorde, die weste. Ons roep die reën oral in Suid-Afrika. Damme wat sal vol word, profeteer ons. Ons spreek daaroor, Here. Asseblief, Here, as dit U wil is, gee vir mens en vir dier water, sodat ons nie net fisiese water, maar ook geestelike water sal kry, sodat ons gevoed kan word, Here, na gees, siel en liggaam. Seën ons land, Here, bring vir ons water, Here. Maak die riviere vol, Here. Ons bid dit in Jesus Christus se naam. Amen. Jy moet onthou dat jou beste voorlê. Hierdie week gaan jou deurbraak kom. Ek spreek dit oor jou en oor my. En ons bid vir Amerika se verkiesing, want dit het baie te doen met ons en ons land. Baie is afhanklik oor die hele wêreld vir die vrede van die wêreld wat hierdie week in Amerika sal gebeur. Ons bid dat die Here sy perfekte wil in Amerika sal laat plaasvind. Nou ja, tot ziens, jou beste is op pad, tot 'n volgende keer.